Hierdie boodskap ryklik sal kom seën. O Hemelse Vader, soos ons gebid het, bevestig dit vanmôre en gee vir elkeen 'n ontvanklike hart. En plaas u salwing op hierdie woord. En die ware Here, neem die onbekwaamheid van die instrument en Here verheerlik die majesteit van u woord. In Jesus se wonderlike naam. Amen. Liewe broer en suster, ek het weer eens 'n baie belangrike tema om met u te deel. My tema is, luister mooi, kom laat ons gereed wees. Kom laat ons gereed wees. En ek vra u om saam met my ons skriflesing te neem uit Matteus hoofstuk 24. Matteus hoofstuk 24 en ons gaan begin by die 32ste vers. Dit is deel van die profetiese rede van ons Here Jesus. Matteus 24 vanaf vers 32. Ek lees nog uit die 1933 vertaling, so as daar dan hier en daar 'n woordjie is wat anders is as in u Bybel, dan sal u verstaan. En leer van die vyeboom hierdie gelykenis. Wanneer sy tak al sag word en sy blare uitbot, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit naby is voor die deur. Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan totdat al hierdie dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. En net soos die dag van Noag was, so sal ook wees die koms van die Seun van die Mens. Want net soos hulle was in die dag voor die sondvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het en nie verstaan het voordat die sondvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook wees die koms van die Seun van die Mens. Dan sal daar twee op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Twee vroue sal by die meelmaal, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Waak dan, omdat julle nie weet wat op u julle Here kom nie. Maar weet dit, as die huisheer wis in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, omdat die Seun van die Mens kom in 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Wie is dan die getroue en verstandige slaaf vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het om hulle hul voedsel op tyd te gee? Gelukkig is daar die slaaf vir wie sy Heer, as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. Maar as daar die slegte slaaf in sy hart sê, my Heer taam om te kom, en hy sy medeslawe begin slaan, en saam met die dronkaards begin eet en drink, dan sal die Heer van die slaaf kom op 'n dag dat hy dit nie verwag, en op 'n uur dat hy dit nie weet nie, en sal hom middel deur sny en om 'n deelgenoot maak van die geveinstes, daar sal geween wees en geknars van die tande. Mag die Here hierdie geweldige woord aan ons harte ryklik seën, my broer en suster. Jy weet, jare gelede, ek was nou al lank al 'n kind van die Here. Maar dit beteken glad nie dat as jy 'n kind van die Here is, dat jy nou gearriveer het.
Om die waarheid te sê, baie keer dan begin jou stryd dan eers. En ek het ook maar my worstelinge gehad. Ek was lief vir die Here van kleins af, ek het sy woord geglo, maar hier agter in my kop, ek weet dit was die Satan, is daar maar altyd, maar kan dit dalk so wees, of kan dit dalk so wees? En my broer en suster, ek het baie gesoek en geworstel en gelees en allerhande dinge nagegaan. Dan lees ek hierdie boek. En as ek hom nou klaar gelees het, dan sê ek, sien jy Satan, die Bybel is waar. Dan sê ek my, wat van dit? Dan jaag jy nou weer achter daardie dinge. En as jy onklaar het, wat van dit? Jy kan gerus my boekie lees, as jy hom nog nie gelees het nie, ek loop hy daar achter op die rak, en die Bybel is waar. Maar een dag toe luister ek na een boodskap oor die radio, en die prediker het net hierdie woorde gesê, en weet jy dat het een hele ommekeer in my lewe gedring. En hy het gesê, luister mooi, hy het gesê, jy moet nie die Bybel lees om die Bybel te bevraagteken. Jy moet die Bybel lees om die Bybel te glo. Wat een wêreld van 'n verskil. En ek dank die Here daarvoor. Ek hoop ek dit miskien oorgedra aan iemand vanmôre wat dit nodig gehad het. My broer en suster, ons moet hierdie, kom laat ons gereed wees, hierdie gereedheid moet ons een lewenswyse maak. Ek is nou seker van die meeste van die vanmôre hier voor my, het hierdie hoofstuk al baie keer gelees. Maar my broer en sister, ondersoek jyself mooi soos ek myself moes ondersoek. Is dit met 'n vraagteken of is dit met 'n oorgawe? Hier sê die Here vir u en vir my, daarom baie, baie belangrike dinge. En dis daarvoor wat ek vanmôre met u wil praat. Ons sal sien, ook in die loop van ons boodskap, hoe dat in hierdie ongereedheid waarteen die Here ons waarsku, dat daar 'n geweldige element van slaap in betrokke is. En dit is geweldig opmerklik hoe ons deesdae oorweldig word met 'n gees van slaap. Ek wil vir u wys dat dit is een van die groot tekens van die tyd waarin ons lewe. Ons Here Jesus in die gelykenis van die onkruid tussen die koring, wat by die meeste van ons ook baie goed bekend is, het hierdie belangrike woorde gesê in Matteus 13 verse 24 en 25. 'N ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het. Maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. Maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. Nou my broer en suster, daardie woord die mense is ongelukkig nie heeltemal die regte vertaling neem. Die waarheid is, is eintlik baie misleidend. Wat daar staan, en enigeen van u wat dit wil nagaan, kan gerus na 'n Strong's konkordansie gaan en daardie woord nagaan. En dan moet u kyk daarin kom aan Strong's verklaring reg aan die end, sê hy, a certain man. Wat Jesus hier gesê het, maar terwyl 'n sekere mens slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan. Ons weet mos wie daai sekere mens is. Dit was Adam. Het jy ooit al vir jyself die vraag gevra, weet baie wat jy het, maar baie het ook nie, vir jyself die vraag gevra, toe Satan nou vir Eva eers misleid en toe
verlei, waar was Adam? Dink jy as Adam by Eva op daardie oomblik was, dat daardie ding sou gebeur het? En dus as Adam by Eva was, het ons geen een van die ellende gehad wat ons vandag het. Want daar het het begin. Daar het die hele saak begin, omdat Adam aan die slaap was. Dis wat Jesus self gesê het. My broer en sister, hoe baie van ons vandag, ouders met hulle kinders, mans met hulle vrouwens, ons as mede gelowiges met mekaar, in stede van dat ons waak, slaap ons. En wat kom die vijand? Hy kom en hy saai, onkruid, in die tuin van ons denken. Dat is by ideologie. Dit begin by die gedachte, en dan gaan dit oor in die daad. Is dit nie waar? En die rede daarvoor is omdat ons, miskien sê ons nie, maar ek slaap nie, werkelijk. Maar jy is dat net in een beswijming, my broers. Of jy is net in een toestand van onverantwoordelikheid, in een toestand van ongeweetheid. Daarom vanmôre my thema, kom, laat ons gereed wees. Kom ons neem die waarskuwinge van Jesus werkelijk, ter harte. Kom ons neem vanmôre vir Jesus op sy woord. Ek gaan nie met u Matteus 24 vers vir vers ontleed nie, u kan het gerust doen en ons het ook een boekie oor die wederkoms van Jesus. Maar dan ben ek my punt te beklemtoon en dan daarvan verder te gaan, wil ek vir u op een sekere paar punte wys. In die eerste instantie, my broer en sister, kom ons kyk na hierdie versie, ek neem ons my tekstvers. Daarom, nadat Jesus al hierdie dinge gesê, soos die dag was in die dag van Noag, en eet en drink en trou, en in die huwelik uitgegee, die bot van die vyeboom, en al die ander dinge wat hy vooraf gesê, oorloo en gerugte van oorloo in die nasie, en die ander nasie, soos in die dag van Noag, soos hulle wees vir die komst van die seun van die mens, die uitstaande kenmerk van die dag van Noag, geweld, is daar nie geweld vandag nie, korruptie, alles wat die mens in hulle harte bedink, was net slecht, dit staan vir ons voor die deur, maar ek hoop my broer en sister, jy stem met my saam, ons moet skuldig blyk, ons moet klaar skuldig blyk, ons staan nie op ander, ons is nie wakker, ons spreek ons self nie aan nie, en sê, Here, hierdie dinge is waar, ek sien hulle oral rondom my gebeur, raker kan dit nie vir my beskryf gewees het nie, en toch is ek nog so onbetrokken. Ek voel as ek werkelijk vanmôre in my siel aangespreek word, en sê, Here, ek gaan gereed wees, sal ek myself haas, om myself gereed te maak waar ek nou dadelijk begin en uitvind waar ek ongereed is. Hoeveel van die woord ken ek? Daar word bybelstudies afgekondig. Daar word selgroepe afgekondig. Daar is elke sondag hier twee dienste. Daar is bidure. Daar is my eie bybel. Daar is my stilte tyd. Daar is kassette. Daar is literatuur. Heere, ek sal hulle gereed, sê my God, hoeveel tyd het ek nog oor, dat nog op die uiterste 4 jaar. Ek geloof, as ek genade in Godse oor vanmorgen gevind het, om deur te bring, tot die hart, gaan u een ander mens hier uit die vergader uitstaan. Jy weet my broer en sister, ek is daar seker van die som met my saamstem. Ons betree een nieuwe jaar, dis een feit, dis al klaar die 7e januari, 1996. Ons betree ook een nieuwe tydvak.
in baie opsigte die belangrikste, glo ek, van alle tye, die laaste 4 jaar van die 90er jare. Kom ons kyk nou net 'n bietjie van na wat Jesus gesê het. Kom ons kyk nou weer na ons teksvers wat ek in vers 44 neem van Matteus 24. Ek lees hom weer vir u. Daarom, kyk daarom. Ek het altyd in my Bybelstudies gesê, as jy die Bybel en daarom sien, dan moet jy vra waarom. Hoekom sê Jesus daarom? Dadelik moet jy dan teruggaan na waarop dit volg. Daarom moet julle ook gereed wees. Omdat die Seun van die mens kom in 'n uur dat julle dit nie verwag. Ek wil net vir u noem, ek het so baie om te sê om hierdie kaset in te kry. Maar hierdie kwestie van slaap, verskoon as ek dit dalk nou 'n bietjie oorbeklem toe. Maar my broer en suster, terwyl hierdie sekere mens geslaap het, jy kan gerus Matteus 26 lees. Toe Jesus sy disippels saam met hom neem om te gaan waak daar in die tuin van Getsemane. Wat het gebeur? Hulle het geslaap. Hulle het aan die slaap geraak. En so vind u dit dwarsdeur. Maar in elk geval, hierdie teks, daarom moet julle ook gereed wees, omdat die Seun van die mens kom in 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Kom ons kyk daarna in sy konteks. Kom ons kyk byvoorbeeld na Matteus 24, die eerste 3 verse. En Jesus het uitgegaan en van die tempel vertrek, en sy disippels het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. En Jesus sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal hier sekerlik nie een klip op die ander gelaat word, wat nie heeltemal afgebreek sal word nie. Die geskiedenis wys vir ons dat dit presies so gebeur het. Jy weet, 40 jaar later, net 40 jaar nadat Jesus hierdie woorde gesê het, toe verbrand Titus en sy Romeinse soldate, hulle neem Jerusalem in, hulle maak 1,5 miljoen Jode in Jerusalem dood, dat loop sal in die loop van die boodskap ook by hom kom, ek hoop hy sal nog maar net goed onthou. Onder andere byvoorbeeld het Jesus te doen gehad met 'n ryk jong man. Die ryk jong man het vir Jesus gevra, Jesus, wat moet ek doen om die ewige lewe te beërf? Jy ken ons die verhaal baie goed. Hy sê, Jesus, jy moet alles verkoop en dit vir die armes gaan gee. En toe stap die jong man weg, want hy baie besittings gehad. Jy weet, ek het altyd nog gewonder, wat het van die ryk jong man geword in die jaar 70 na Christus? Dis 40 jaar na Jesus hierdie woorde gesê het. En daai ryk jong man nie ook omgekom. Wat het sy besittings vir hom beteken? Niks. Dink maar net daarvan. In elk geval, nou lees ek die 3de vers, is eintlik waar baie van kom. O ja, nou wil ek net vir u sê, verskoon tog, ek is so haastig. My broer en suster, Jesus gesê, nie een klip sal op die ander bly staan nie, daar in die 2de vers. Toe Titus en sy soldate nou van Jerusalem inneem en om aan die brand steek, toe steek hulle die tempel ook aan die brand. En in hierdie vlamme, toe begin die goud, daar was baie goud in die tempel, baie goue beslag en so aan. En die hitte smelt toe hierdie goud en hierdie silwer. En dit hardloop natuurlik tot aan die onderste groefies van hierdie klippe waarmee die tempel gebou was. Hierdie Romeinse soldate was so agter hierdie goud aan. Dit is 'n geskiedkundige feit, dit is nie 'n storie. Dit is geskiedkundige feit dat hulle met koevoete en hulle swaarde en wat hulle nog kon gekry het om in te wig en hulle het werklik maar letterlik die klippe afgebreek tot op die laaste ene om by daardie goud uit te kom. Net soos Jesus gesê het, daar sal nie een klip op die ander bly staan totdat alles vervul is. En broer en suster, watter wonderlike aanduidinge en bewyse het ons nie uit God se woord uit. Nou u sien broers en susters,
Miskien was dit dalk maar goed in die Here se bestek en sy beplanning. Ek het al hierdie goed uitgesniffel en nagespeur. Wat my soeke is die Bybel waar. En so ek het hulle gekry. En dit is so dat ek miskien dit met u kan deel. Maar dit alles was daardie tyd vir my nog nie genoeg. Totdat ek gesien het, ek moet die Bybel lees om op te groei. Dink 'n bietjie daaroor na. Nou goed, nou die derde vers. En toe hy gaan sit het op die Olyfberg, sien hoe daar sit op die Olyfberg, ag, dis so pragtig. Kom die disippels na hom apart, weg van die skare af en sê, ek gaan hulle net sien. Vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wêreld of van die eeuw? Vertel ons, wat is die tekens? Nou, toe gee Jesus nou van die klomp tekens. Dus, daarom moet julle ook gereed wees, omdat die Seun van die mens kom in een uur dat julle dit nie verwag nie, is in daardie context. Vertel ons, wat sal die teken wees? Goed, my broer en sister, dus moet jy nou ook verstaan, en dit moet vir jy baie duidelik te wees, dat hier die disciples, en die disciples wat hulle gemaak het, toe die gloed van Jesus' bediening nog vast oor hulle gehang het na sy hemelvaart. Jy weet my broer en sister, alles het momentum. Mense in die fysika sal van jou baie mooi dinge van momentum kan sê. Nou momentum hang natuurlijk geweldig baie ook af van die massa. Hoe groter die massa, hoe groter die moontlikheid van die momentum saam met die spoed. Jy sal met my saamstem dat hierdie gebeurtenis, die kruisiging, die sterwe van Jesus, die opstande, Pinksterdag, het een geweldige massa, dus het een geweldige momentum. En een momentum word nie sommer net so gestop. Dis deel van die hele begrip van momentum. My broer en sister, dus, hierdie woorde van Jesus, hierdie hele gees wat hy oorgedra het hy oorgedra aan sy disciples. En daar disciples was magtige manne en vrouwe, vervolg met die Heilige Gees. Hulle het dit oorgedra aan hulle disciples. Dus, as jy nou die Nuwe Testament lees, en jy lees die sendbriewe in alles, dan sal jy vind dat een van die uitstaande kenmerke in die hele Nuwe Testament is die wederkomst van die Here Jesus. Dit was so machtig dat hulle het Jesus verwag in hulle tyd, in hulle leeftijd. Dit is waar. Hulle het miskien daai tyd nie goed verstaan nie, dat die dag en die uur weet niemand nie. Maar my broer en sister, ek is dankbaar. Ek is dankbaar dat hulle gelewe het in daardie miljoen. Dat hulle gelewe het in daardie verwagting. Ek wil ook in daardie verwagting lewe. Mense sal ook spot en Paulus en Petrus het ook gesê, 2 Petrus die Here sal spot en sê waar is sy wederkomst. So, mense het al baie met my gespot. Maar my broer en sister, as ek nou so terugkyk oor die 2000 jaar, en ek sien al die tekens, tot in die fynste besonderhede, is nou vervul. En Jesus sê, wanneer julle al hierdie dinge sien, dan moet julle weet, dit is naby, dis Matteus 24 vers 33, ons het hom gelees. So weet julle, ook wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit naby is voor die deur. Nou, party Bybelvertalings, en ek is geneig om daarmee saam te stem, daar moes gestaan het, dat hy naby is voor die deur. Party vertalings vertaal ons so. Met ander woorde, Jesus self naby is voor die deur. Nou my broer en sister, dus, in sy context,
Hierdie mense van die Nuwe Testament het Jesus verwag. Kom ons kyk 'n bietjie na party van hulle en ek sal u sê waarom ek dit vir u wil wys. Omdat o ek dit verruk my siel om daar so aan te dink. Geliefdes, omdat hierdie mense Jesus in hulle leeftyd verwag het, het hulle natuurlik in daai verwagting gelewe. En was hulle natuurlik reg. Jesus, as jy nou kom, is ek reg. As jy in my slaap kom, is ek reg. As jy môre kom, is ek reg. Dit het hulle hele lewenswyse bepaal. Ek glo my broeders en susters, ek behoort sulke mense te wees. Veral in hierdie tyd. Dis as jy nou weer die Nuwe Testament lees. Jy wil gesê, of wat ook al, wees op die uitkyk daarvoor. En jy sal sien hoe dat hulle gedurig aangespoor en aangemoedig word. Wees reg, wees reg, wees gereed wanneer Jesus kom. En net voordat ek vir u so 'n paar voorbeelde gee, wil ek net vir u hierdie verhaaltjie vertel. Hulle vertel vir my dis die waarheid, maar nou goed, al is dit ook 'n storie, dit sal nie veel van 'n verskil maak. Maar daar was groot in 'n sekere dorp, sommige van u het dit al gehoor, daar was in 'n sekere dorp 'n baie godvreesende ou man. En my broer en susters, soos mense maar doen, ek dink is omdat mense skuldig voel. Hulle het gevoel, hierdie ou man is reg. Maar ons, as man nie daai lewe het, want die wêreld is nog ons te lekker. Die gevolg was, hulle het altyd met hierdie dierbare ou kind van die Here gek geskeer. Hulle het altyd sy been getrek, altyd iets met hom te doen gehad. En toe ek baie jongens stem toe eendag met mekaar saam, en hulle sê, kyk, kom ons gaan vra vir oom so en so. Waarmee sal hy graag besig wil wees wanneer Jesus kom? Hy is dan nou so vrome ou man. Hoe sal hy graag besig gevind wil word wanneer Jesus kom? Kom by hom, sê môre kom, ja môre so en so, sê oom, sê vir my, jy praat vir so baie van die wederkoms van die Here Jesus, waarmee sal jy graag wil besig wees wanneer Jesus kom? Broer en suster, sonder om te aarzel, sê my boeties, net waarmee ek nou besig is. U sien, broer en suster, syne was 'n lewenswyse. Ek wonder oor baie van ons. Ek het myself ook maar daaronder getel, maar probeer myself oefen in die godsalige, broers en susters. Ek wonder as dit vir ons gesê word, Jesus kom môre, definitief. Sal daar nie baie goed wees wat baie van ons sal wil regmaak nie? Gaan ons tyd kry? Gaan ons tyd kry? Gaan ons tyd kry om al die verskonings te vra, die belydenisse te doen, al die rekenings te betaal, ek bedoel nie in rande en sente. Dan is reg nie. Vraag jyself die vraag af. Hoedie, sissie, net waarmee ek nou besig is. Broer en suster, dit het ons hele lewenswyse verander. En ek gaan nou vir u wys. Dis nie 'n ou sombere lewenswyse nie. Dis 'n opwindende lewenswyse. O, as my Jesus kom, my broer en suster, ek kan nie wag daarvoor nie. Ek kan nie wag dat hierdie hele stelsel nie te gaan word nie. Is hierdie jou stelsel vir u mooi? Is hierdie jou stelsel vir u lekker? Wie van u is werklik 'n lekker lewe vandag? Sonder bekommernisse, sonder enigiets, sonder pyn en sonder siektes, sonder misverstande, en doen wat jy wil. Weet, ons het dit nie, want dit is 'n ou sondige wêreld hierdie. Dit is wêreld nog onder die vloek. Wanneer Jesus kom, en dat hierdie goed verpletter het, gaan dit een lekker wêreld wees. Kom, Here Jesus.
kom, Here Jesus. Halleluja. Wonderlik, heerlik, opwindend. Kom ons kyk 'n bietjie. 1 Tessalonisense 5. Ek haal maar net enetjie uit. Hier in 1 Tessalonisense 5, in een van my Engelse Bybels, het hierdie Bybel, hierdie opskrif, luister mooi, sy opskrif hierbo kan 1 Tessalonisense 5 is, The Model Walk and the Day of the Lord. The Model Walk and the Day of the Lord. In ander woorde, moenie net waarmee ek nou besig is. Dis die hele tendens. Maar ek gaan begin by die vorige hoofstuk. 1 Tessalonisense 4 en die 13de vers. Net voordat ek dit lees. Kyk broers en susters, in die lewe van hierdie mense van die Nuwe Testament aan wie Paulus geskryf het. Jy moet tog nie die geskiedenis vergeet nie. Ek het dit baie vir jou al vertel en jy het seker ook al baie gelees. Volgens soos ons lees, is in daardie eerste 3 eeuwe van die Christelike dispensasie 10 miljoen Christene doodgemaak deur die martelaarsdood. 10 miljoen was vir die wilde diere gegooi om verskeur te word terwyl hulle in die groot kolosseums, soos ons vandag by ons rugby en cricketwedstryde ingepak sit, het die mense ingepak gesit om te kyk hoe vreed hoe die wilde diere hierdie Christene op. Aan die een kant het hulle gehaat, aan die ander kant het hulle gevrees, aan die ander kant het hulle bewonder. Halleluja. Maar in elk geval, wat ek vir u wil sê, uit die 10 miljoen, wonder ek of daar ergens in hierdie tyd van die Tessalonisense en al die ander, een familie was, van wie daar nie ten minste een uit daar die familie weggeruk is, en die martelaar doodgesterf. Dit moet u ook onthou, wanneer u hierdie sin vir u betekens. En u moet dit met haar achtergrond lees en dan kyk, wat was die gemoed van daar die mens? En ek kan nou nie help nie, my broer en sister. Ons is nog nie heeltemal daar nie, want het lyk vir my, ons is op pad daarheen. Hoeveel mense van ons hier in Suid-Afrika, vooral hier aan die rand van Pretoria en so aan, is daar een familie, van wie daar nie al een motorkar geskaak is, of wie by wie sy huis daar nie ingebreek was, of wie sy vrou, of wie sy dochter nie aangerand is. Broers en susters, is die lelike tye waarin u en ek lewe. Dit is vir ons voorstel, soos het was in die dae van Noag. Die wêreld was gevul met geweld. Is hy nie gevul met geweld nie? En so, dat wat daar nie sal gaan? Nou goed, nou kan ek lees. 1 Tessalonisense 4, vanaf die 13e vers. U sal nou beter verstaan wat u lees. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie. Nou weet u, baie van die ontslapenis wie hulle was, so dat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het. Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle teer die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorblij, tot by die wederkomst van die Here, die ontslapenis, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met een geroep, met die stem van een aartsengel, en met geklank van die basuin van God. Die wat in Christus gesterf het, sal eerst nou opstaan. Is amper vir my te groot, verskoon dat ek net in die stilstaan. Is amper vir my te groot om vir u te sê, maar u moet het gloe. En die woord sê, as jy glo, dan sal jy verstaan. Lees het die Johannes 11. Jy sê dit vir Martha. Martha, as jy glo,
sal jy die heerlikheid van God sien. Jy weet, ons wil ons eers verstaan, dan wil ons glo. Dis verkeerd. Die dinge van God is te groot vir een van my om te verstaan voordat ons geglo. Jy kan dit nie verstaan tot sy gees van God het aan jou openbaar nie. Daarom moet jy eers kinderlik glo. Dan open God jou verstand. Sien jy hoe anders tevore is ons? Nou kyk hierdie geweldige ding, die geklank van die basuin van God. Die opstanding. Dit is wat gepaard gaan met die wederkoms van die Here Jesus. En ek sê weer vanmôre vir u, al sal mense met my spot. Ek glo ons lewe in daardie moontlikheid. Binne hierdie tyd. Daarom, my boodskap, kom, laat ons gereed wees. Dis nie vanmôre 'n tema vir 'n preek nie, my broer en suster, dis die behoefte van my hart. God vir my en vir u sal opwek. Dat ons mense, manne en vroue, seuns en dogters sal word. Wat ons koning verwag. En dat ons in daardie lig en in daardie waarheid sal lewe. Vers 17, daarna sal ons wat in die lewe oorblyk saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. Ons sal hom daar gaan ontmoet om saam met hom, want hy kom sit op die troon van sy vader David, saam met hom die aarde te regeer. Ons het baie boeke daarvoor. En so sal ons altyd by die Here wees, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Maar oor die tye en geleenthede, broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie. En maar hy moet nou mooi kyk hierso. Die wat in hierdie lewenswyse lewe, het niks te vrees. Wat in hierdie lewenslewe sal ook nie onverhoeds oorval word. Maar dan moet dit jou lewenswyse wees. Want julle self weet baie goed dat die dag van die Here kom net soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, is dit nie nog 'n teken nie. Dan word van 'n skielike verderf hulle soos die baringsnote swanger vrou. En hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Al die spotters, hierdie joelduitmakers, hierdie wat die bors uitstoot, o my broer en suster. As ek sonde doen, moet God my vergewe, maar elke keer wanneer ek swanger hulle sien, as ek hulle vertel. Maar vers 4. Maar julle broeders, onthou nou die broeders, ek het vir u gesê, aan die hele milieu waarin hulle gelewe het. It is the model walk of the believer and the day of the Lord. Die model wandel van die gelowige en die dag van die Here is die opsomming van die hoofstuk. Maar julle broeders, is nie in duisternis dat die dag julle soos een diep sal oorval. Dis glad nie nodig. En dit behoort nie so te wees. Om die waarheid te sê, luister nou mooi, my broer en suster, diegene, ook as ons onder diegene is, wat deur daardie dag onverhoeds oorval word, het ons nie geluister. Het ons nie geluister. Het is glad nie Godse bedoeling dat ons onverhoeds oorval word. Het is glad nie Godse bedoeling dat hierdie dag vir ons een verskrikking moet wees. Vers 5. Julle is allemaal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nacht of die duisternis nie. Luister nou vers 6. Laat ons dan nie slaap soos die ander. Hier is een verskil, ons en die ander. Die ander slaap, wat hulle luister in Godse woord. Ons het geluister, ons is kinders van die dag. Ons moet wakker wees, kom laat ons gereed wees. Maar laat ons wak en nuchter wees. Want iemand slaap in die nacht. Nie wat dronk word, is in die nacht dronk. Maar dat ons wat van die dag is nuchter wees, met die borswapen van geloof en liefde aan. Kijk
kyk ons, kyk die kwaliteit, kyk die eienskap, kyk die kwalifikasies, met die borswapen van geloof en liefde aan, en ons hulp, die hoop op die verlossing. Broer en sister, as ons gereed moet wees, moet ons figuurlik en dikwels letterlik gesproke altyd met die opgeheerde hoof wandel. Hef op julle hoofde, sê Jesus, in Lukas 21 vers 28, Lukas se weergawe van hierdie selfde profetiese rede. Hy sê, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, kyk op, hef op julle hoofde, want julle verlossing is naby. Halleluja, is dit nie wonderlik, my broer en suster? Ai, dit is 'n heerlike evangelie hierdie om te verkondig. As Helen die hoop op die verlossing, want God het ons nie, luister broers en sitte vers 9, want God het ons nie bestem tot toren nie, maar om die verlossing te verkry, deur ons Here Jesus Christus. Ons is nie bestem vir toren. Daarom, hier die boodskap van gereed wees van die wederkoms, is nie een balmaak hoofstuk, een boodskap nie. En broers en sitte is een blymaak boodskap. Dis evangelie, dis goeie nuus. Om die verlossing te verkry deur ons Here Jesus Christus, wat vir ons gesterf het, sodat ons op ons waak en op ons slaap saam met hom kan lewe. Daarom bemoedig mekaar, bou die een die ander op, soos julle ook doen. Ek is ook besig om u te bemoedig en u op te bou vanmôre. My broer en sister, kom nog saam met my. Ek moet hierdie saak nog met u bietjie meer beklemtoon, alhoewel het so voor die hand liggend is. Ek wil vir u nog meer die onverwagsheid beklemtoon. En as ons vanmôre luister, dan gaan u kennis neem van die onverwagsheid. Dit sal onverwags wees vir die wat nie kennis geneem het. Ons kyk weer na 1 Tessalonisense 5 vers 2. Want julle self weet baie goed dat die dag van die Here kom, net soos 'n dief in die nag. Ek het al so baie keer in my prediking gesê, geliefdes, hierdie apostels, hierdie evangeliste van die Nuwe Testament, het hulle werk goed gedoen. Hulle disciples, hulle volgelinge het die raadsplan van God tot in sy fynste besonderhede geken. Daarom kon hulle sê, julle weet baie goed. Hoe kon hulle baie goed weet? Want is het met so geleer. Hoe kan ek nie baie goed weet? Ek het so probeer om u te doen. Ons skryf nie goed vir amper die afgelope 40 jaar. Daar staan het. Want God het my gewaarskuw, lank gelede. Is dit nie wonderlik dat nou in hierdie kritieke uur, as ons daarvan gebruik wil maak, is daar kos in God se huis. As jy wil weet omtrent hierdie dinge, is daar boekies om te lees. As jy wil weet omtrent hierdie dinge, daar's kassette om na te luister. Honderde van hulle. Ek dank God daarvoor. Maar kom ons kyk vir ons tekstvers by herhaling, ek kan dit nie genoeg herhaal nie. Matteus 24, lees vers 43. Maar weet dit, as die huisheer wis in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word. Hoe lyk dit met u? Waak u, gaan u dief in die huis inbreek? Is nie nodig. Daarom moet julle ook gereed wees. Omdat die seun van die mens kom in 'n uur, dat julle dit nie verwag. Ons kyk na 2 Petrus 3 vers 10. Ons ken hom ook baie goed. Ek begin maar by die 9de vers. 2 Petrus 3. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging afneem. Maar hy is langmoedig
voor ons. En wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Ook u, ook ek. Vers 10. Maar, luister, maar, die dag van die Here sal kom. God se woord sê so. Maar die dag van die Here sal, soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gebruis sal verbygaan, en die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Wie het dit nog nooit gesien? Want dit het nooit in die leeftijd gebeur. Hier moet jy verstaan, hier die geloof, omdat God so is. Maar ons kan in hierdie moderne slim eeuw van die splitsing van die atome, al hierdie dinge kan ons in mate van een denkbeeld vorm, want die hemel sal verbygaan met die gedruis. En die elemente sal brand en vergaan. En die aarde en die werking daarop is sal verbrand. Vers 12. Julle wat die komst van die dag van God verwag en verhaas, deur een levenswijze van gereedheid wil ek om verhaas. Stel God het al nie uit juist ter wille van my en van u, omdat ons so slap en so onoplettend en so ongelovig is. Heer het nie so lief, my broers. Heer het my so lief. Het het jou al baie keer gesê, Heere, as ons daarom sien die hartseer en die ellende op hierdie aarde, siektes, wat die heiden vandag aanvang. Heere, as ek nou verskoon, ek sê dit baie eerbiedig, dan kan ek dit beter uitdruk. As ek nou in die plek was, Heere, so het nie gesê, nou sluit ek nie. Hierdie kom goed, kan nie langer so aan. Maar as die deur gesluit is, en die ek staan daar buiten kom, en die Here kan so nie, sê hy, ach, as hy toch maar net wil luister. Ach, as julle vandag toch maar net wil luister. Vandag, as julle my stem hoor, verhard julle harte nie. Vandag, maak julle self gereed. Luister, vers 12. Julle wat die komst van die dag van God verwag en verhaas, waardoor die hemele deur vuur sal vergaan, die hemele deur vuur sal vergaan. Praat op plekke van die sterre wat in die hemel sal val. En die elemente sal brand en versmelt. Verskrikkelijk. Dis die tyd waar. Ek het idee wat ons het so ver gekom vandag met ons technologie en wetenskap dat ons een mate daarvan kan verstaan. Toe broers en sisters, ek weet is waarom, maar verdra en verdier my dan maar nog een paar oomblikke dat ek net nog hierdie boodskap met u aflewer. U moet onthou, daar is ook baie daar buitenkant wat nie die voorreg het, wat ons het vanmorgen nie. Hulle sit op boerplaatse. En of ons is dit nie nou vraag, hoe baie vir ons skrywe en bel en sê, hierdie kassette is hulle levensbrood. Dit is hulle levenslijn. Ek lees vir die Lukas se weergawe, omtrent die profetiese rede van Jesus. En ek lees vir u Lukas 21 vanaf vers 34. Luister hierna, u ken dit ook goed, maar mag die Heere door sy gees vanmorgen vir u een nieuwe licht daarin gee. Maar pas op vir julle self, dat julle harte nie miskien beswaar word door swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie. Dit is oomblikkie, my broer en sister, as jy hom nou mooi lees, en jy kan hom gerust maar in een paar ander vertalings ook lees, as jy dit het. Maar pas op vir julle self, dat julle harte nie miskien beswaar word, door swelgery en dronkenskap, en sorge van die lewe nie,
En die dag, Here, die skielik oorval nie. Nou kan u die geskiedenis lees. Ek het baie liefde geskiedenis. Ek kan nie genoeg daarvan lees nie, want ek sien die hele ontwikkeling van die lewenspatroon daarin. Maar so baie bekende en 'n vermaarde geskiedskrywer soos Gibbon in sy reuse magnum opus, sy groot werk, The Decline and Fall of the Roman Empire. Geweldig interessant. Skryf aan hierdie ding, want dit is precies wat met Rome gebeur het, voordat die Romeinse Ryk geval het. Toe het, en dis nou een lang samenloop van omstandighede, wat geweldig leersaam is ook vir ons, as jy daar ingaan, maar dat die samenleving later uitkristalliseer in twee groepe. Die een groep is fabelagtig ryk. Hy mors met sy geld. Die ander groep is jammerlik arm. Hulle krepeer van ellende. Hierdie arm groep is natuurlijk by verre in die meerderheid. Hierdie ryk groep is een klein groepie. En is hierdie ryk groep wat hulle bezig hou met swelgery en dronkenskap. As jy miskien onlangs weer die verhaal van die Titanic gelees het, waar net die skat ryk is op was, en hulle is so verveeld op hierdie luxe skepe wat nou ons ook in die tyd wil lees. Ons het iemand geken wat een kelner was op een van daardie skepe. Hy het natuurlijk baie geld gemaakt, want sy voetjies was sommer baie groen. Maar hy sê, dis jammer om hierdie arme, ryk mense te sien, en hulle weet nie wat om met hulle self te doen. Daar is niks wat hulle meer opgewonde. Daar is niks wat hulle plezier gee. Ons het dit al gehad. Ek raad vol Rolls Royces, ach, ek het dit. En so, wat moet ek doen? Baie van hulle pleeg selfmoord. Jesus noem hulle, dis hulle, swelgery en dronkenskap. Ooreen, baie van hulle sterf ook daar. Nou amper een naam genoem, maar ek had ook in die moeilijkheid kom. Een openbare vergief, dink hy kom sin in ons land hier vandaan. In elk geval, broers en sisters, Jesus sê hulle sal ongereed wees. Maar nou, dit druk een traan uit my hart. Sorge van die lewe. Waar kan ek die geld kry op die eind van die maand? My huur of my faillement op my huis te betaal. Het is een van die dae terug skool toe. Waar gaan kry ek die geld om my kinders hulle nuwe kleerbaantjies en skoene en broekies en hempies te koop? Ach, brei self daaroor uit, my tyd word nou kom. Die gevolg is, jy is bezig met sorge. Jy kry so zwaar, jy is so bekommerd, jy kan nie concentreer nie. Jy kan nie concentreer op een Bybelstudie nie. Jy kan nie concentreer op een tekst nie. Jy kan nie kom stil sit in een dienst nie, want jou bekommering is vreet jou op. Morgen is maandag, morgen begin die wiele weer draai van die nieuwe jaar. Al twee, swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe. Maar pas op vir julle self, dat julle harte nie miskien beswaar word, die swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie, en die dag julle nie skielik oorval nie, want soos in stink sal hy kom oor allemaal wat op die hele aarde woon. Waak dan en bid altyd hier. Dis een lewenswyse wat Jesus vir een vir my voorskryf. Waak dan en bid altyd hier, so dat julle waardig mag geag word, om al hierdie dinge wat kom, te ontvlug en te staan voor die seer van die mens. Ek moet
nou ongelukkig aas. En so geliefdes is daar nog baie oor die gereedheid. Kom my broer en sister, ons kyk met die reuse van hierdie nuwe jaar verby. Kom ons kyk verby en ons kyk na Kanaans land daar aan die kant. Maar kom ons maak soos Josia en Caleb en sê, terwyl die 10 ander en die hele Israel agterlaat en begin ween en kerm. Sê Moses, waarom het jy ons nie in Egypte laat staan nie? Nou kom die Here uit Egypte gehaal, want die Here het hulle gekerm in Egypte gehoor. Hy hulle wil teruggaan na die kerm van Egypte. Met ander woorde, my broer en suster, daar is nie heil in agter toe gaan. Daar is nie heil in vrees. Daar is nie heil in omdraai. Daar is heil in glo. En God op sy woord neem. En daar volgens begin lewe. Halleluja, prys die naam van die Here. Kanaans land bind vir ons. Ja, jou reus. En dis vir my so mooi. Caleb sê vir Josua, gee vir my daar die berg Hebron. Lees hom weer. Dis waar die ou grootste reus. Sy naam was Arba. Hoeveel van ons mense, my broer en suster, as ek sê, ek praat nie van u, ek sta seker van u al wat weet van maar as ek so oor ons land gaan en ek praat van Arba, ek praat van berg Hebron, dan sal die meeste van ons sogenaamde Christene sê, pastoor, waarvan praat nie? Hebron was die vesting van die reus Arba. Hy was die grootste reus. Caleb sê, Josua, ek wil daar die berg heen. Ek sien kans vir Arba. Broer en suster, my het sommer gou-gou kort te metle van hoe Arba. Hoekom? Dit was sy lewenswyse, dit was sy lewenspatroon. Halleluja. Broer en suster, verskoon my, net weer van momentum gepraat. Dit momentum, as ek nog my fysika reg kan onthou, Frans sal met my maar reg help en baie van julle ander slim mense. Momentum het massa en spoed. Hy kan so groot massa hê soos hy wil, maar as hy stilstaan het hy geen momentum. Maar jy kan momentum aanskakel en afskakel. Hoe groter die momentum, hoe langer vat het, om aan die gang te kry. Julle moet julle lekker rats met die kar, julle sal dit ook maar weet. Partij doen wat, 100 kilometer in uur en 8 sekondes, maar is nog 8 sekondes om hom daar te kry. Nou ja, dan verskoon daar die uitleid, my broer en suster, maar ons wil dit maar net vir die prakties hou. Daarom kan jy ook nie een oorwinnings gee. Een oorwinningsgesindheid kan jy nie aanskak. Jy kan nie sê, ah, nou maar goed, ek weet by Jesus kom, ek gaan nou gou-gou my gereedheid op. Nee, die Heer is goed vir ons, hy doen een groot verandering, maar oor die algemeen werk God met ons op een natuurlijke wijse. Jy moet jou lewenswyse oef. Jy moet jouself daarin, in terug, dan kry jy en is heerlik om so te lewe. Ek dink ek gaan doen jy afsluit, ek wil nog met jy gepraat het oor al die heerlike dinge, ek wil nog met jy gepraat het oor Jeremia 31, jy kan gerus die nieuwe verbonds hoofstuk is. Kyk wat God met Israel gaan doen, en daar in die 13e vers, sê dat die jongvrou sal haar verheug die dans, en die ou manne en die jong manne te same. En die weet my broer en suster, dat dit een voorbereid, die Heere gewys, my het gesê, hoor, die ou man, sal daar een lekker saam dans, prijs die Heere, wat een jongvrou aan gaat verheug in die koor dans. Sal dit nie heerlik wees nie, my broer en my suster, die heerlikheid leef voor. Ek sluit hiermee, nou die dag toe bid, hoop ek kry dit nog op die kassette, want ek sien my tyd is verstreek. Nou die dag toe bid, ach, dis heerlik om te bid. Dis heerlik om in die morgen met God te verkeer. En dan kom soos die heerlikheid oor my, jy ken dit miskien baie goed. Ek sê, Here, hierdie dag is nou vir my onbekend. Ek weet nie wat gaan gebeur. Dan kom haal jy my vandag. Wie weet, wie kan sê,
Ek sê, maar Here, dit maak nie saak. Maar kyk nou, praat so met die Here. Ek sê, Here, as U my kom haal, dan gaan ek na U toe. Maar as U my vandag gaan bly, dan kom U na my. Want U het gesê, kyk, ek is met jou. Al die dag, tot aan die volleinde van die dag. Of ek lewe of ek sterwe. Ek behoort aan die Here. Dis 'n lewenswyse. Dis 'n blydskap. Dis 'n heerlikheid. Amen. Kom ons staan. O Vader in die hemel, in Jesus naam beroep ek my op U belofte wat U sê my woord sal die leeg na my toe terugkeer. Want dit sal volbring dit waartoe ek dit gestuur het. Ach Here, baie dankie U woord het uitgegaan. Dankie vir hierdie kosbare en dierbare mense wat saam met my was vanmôre. Wie weet, Here, het U miskien al reeds die dag uitgestel omdat ons nog so ongereed is. Sal U hierdie dag gebruik om 'n hele verandering in ons lewens teweeg te bring. Here, ons God, 'n nuwe lewensuitkyk, 'n nuwe lewenswyse. Ag Vader, nie 'n lewenswyse van traagheid af, nou ja, ek moet seker nou maar reg maak vir die koms van die Here nie. Nee, Here, 'n lewenswyse van kom gou, Here Jesus. Baie dankie, die ware Here, want terwyl U vertoef en terwyl U wag en terwyl ons dan ons momentum, ons geestelike momentum opbou, die ware Heer, gee tog dat ons ook ander in beweging mag bring. Die ware Heer, die wat nog glad nie begin beweeg, maar wat so magtige potensiaal het. Ag Heer, daar is sulke mooi mense onder ons volk, maar het nog nie wakker geworden. Kan U ons eenvoudige ou mensies gebruik om net 'n vonkie aan te stuur? Here, daar moet Paulusse onder ons volk wees vir hierdie laaste paar dae, jaar of wat. Here, daar moet Johannes die Dopers wees, daar moet Elias wees. Here, ons God, magtige profete en apostels en leraars en herders en evangeliste. Ag Here, dankie dat U volharde met ons ou klompie. Met al ons gebreke hou ons vas vir hierdie jaar. Vir die Here, U wat ons bewaar het en gebruik het tot hiertoe, maak ook vir ons veel, veel sterker. Maak ons veel, veel meer toegewind. Bring ons veel, veel nader aan U self. Dankie, Here. In Jesus naam. Amen. Ons neem ons sitplekke en verander en pas.